Hoofstuk 12 Wat om met twyfel te doen Daar is baie veral diegene wat so pas die Christelike geloof aangeneem het wat met tye ongelukkig is omdat hulle twyfel In die Bybel is daar baie dinge wat hulle nie kan verklaar of verstaan nie en die Satan maak daarvan gebruik om hulle geloof in die skrifte te ondermyn Hulle vra Hoe sal ek die regte pad vind as die bybel inderdaad die woord van god is hoe mag ek ontslaa raak van die twyfelinge en moeilikhede uit die weg ruim die Here vra ons nooit om te glo sonder om genoegsame bewyse te gee om ons geloof op te grond nie sy bestaan sy karakter die waarheid van sy woord al hierdie dinge berus op getuienis wat ons kan aanneem en hierdie getuienis is oorvloedig maar god het nie die moontlikheid van twyfeling weggeneem nie ons geloof moet op bewyse berus nie demonstrasies nie diegene wat graag wil twyfel sal baie geleentheid daartoe hê terwyl diegene wat waarlik begeer om te glo baie bewyse sal vind as grondslag vir hulle geloof dit is onmoontlik vir die beperkte mense verstand om die karakter en werker van die ewige God in volle te begryp Vir die grootste en mees ontwikkelende verstand sal daardie heilige wese altyd in verborgenheid gehou wees. Kan jy die dieptes van God pyl? Of kan jy deurdring tot by die volmaaktheid van die Almagtige? Hoogtes van die hemel is dit. Wat kan jy doen? Dieper as die doderyk, wat kan jy weet? Job 11:7 en 8. Die apostel Paulus roep uit: O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondergrondelik is sy oordeel en onaspeurlik sy weë. Romeine 11:33. Maar hoewel wolke en donkerheid rondom hom is, is geregtigheid en oordeel die grondslag van sy troon. Ons kan sy handelinge met ons en die beweegredes ten grondslag daarvan tot so mate besef dat ons eindelose liefde verenig met grenselose mag kan bespeer. Ons kan net soveel van die handelinge van God verstaan as wat vir ons goed is. Verder as dit moet ons maar net die hand wat almagtig is en die hart wat vol liefde is, vertrou. Die woord van God net so sy goddelike ingeweer bevat verborgenhede wat nooit ten volle deur die beperkte mense verstand gevat kan word nie. Die koms van sonde in die wêreld, die vleeswording van Christus, die wedergeboorte, die opstanding en nog baie van die ander Bybelse onderwerpe is verborgenhede te diep vir die menslike verstand om te verstaan of te verklaar. Maar daar is geen rede waarom ons aan God se woord moet twyfel. Omdat ons nie al sy verborgenhede verstaan nie. In die natuur is daar gedurig verborgenhede wat ons nie kan verklaar nie. Selfs die laagste vorms van lewe bevat geheime wat die grootste wysgeer nie kan verklaar nie. Orals is daar wondere wat ons nie kan verstaan nie. Moet ons dan verwonder wees as daar op geestelike gebied ook verborgenhede is wat ons verstand te bowe gaan? Die fout lê eenvoudig by die swakheid van die beperkte menslike verstand. In die skrif het God ons genoeg bewys gegee van die goddelike karakter daarvan en ons moenie aan sy woord twyfel omdat ons al sy verborgenhede kan verstaan nie. Die apostel Petrus sê dat die skrifte dinge is wat swaar is om te verstaan wat die ongeleerde en onvaste mense verdraai tot hulle eie verderf. Tweede Petrus 3 vers 16 Ongelowiges het die moilikhede in die skrifte aangevoer as 'n argument teen die Bybel. Maar hierdie dinge is eerder 'n bewys van die goddelike ingewing daarvan. As die Bybel maar net dinge sou bevat het wat ons maklik kon verstaan, as die grootheid en majesteit van God deur die menslike verstand sou kon begryp word, dan sou die Bybel nie onomstotelike bewys bevat het van die goddelike ingewing nie Juist die heerlikheid en verborgenheid van die onderwerpe daarin behoort ons met geloof te besiel dat dit die woord van God is Die Bybel verklaar die waarheid op so 'n eenvoudige manier en dit word op so doeltreffende wyse aangepas by die behoeftes en verlangens van die menslike hart dat dit selfs die geleerdste mense verbaas In terselfdertyd die weg van die saligheid aan die eenvoudigste openbaar. En tog handel hierdie waarhede so eenvoudig uitgedruk oor onderwerpe wat so hoog en diep en so ver bo kan die menslike verstand is dat ons hulle aanneem slegs omdat hulle van God kom. Op hierdie manier word die weg van saligheid aan ons geopenbaar sodat elkeen kan sien watter stappe hy moet doen om hom tot God te bekeer en hom Jesus Christus aan te neem om salig te word en nogtans bevat hierdie waarhede wat ons so maklik verstaan verborgenhede waarin die heerlikheid van God skuil verborgenhede wat bo kan die menslike verstand is maar wat tog die opregte soeker na die waarheid met eerbied en geloof vervul hoe meer hy die bybel ondersoek hoe sterker is hy oortuig daarvan dat die woord van die lewende God is en die menslike verstand buig neer voor die majesteit van die goddelike woord. Om te erken dat ons nie die groot waarhede van die Bybel ten volle kan verstaan nie, beteken slegs om te erken dat die beperkte menslike verstand nie die ewige dinge kan verstaan nie. Dat die mens met sy beperkte kennis nie die alwyse kan begryp nie. Omdat hulle nie die verborgen hede daarvan kan deurgrond nie, verwerp die twyfelaars en ongelowiges die woord van God. En nie almal wat voorgee om God se woord te geloof, is vry van gevaar in hierdie opsig nie. Die apostel waarsku Sorg daarvoor broeders dat daar er nie miskien een van julle 'n boosse en ongelowige hart is deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Hebreërs 3:12. Dit is heeltemal reg om die leerstelling van die Bybel nou keurig te ondersoek en om die dieptes van God sover hulle in die Skrifte geopenbaar is na te speur. Terwyl die verborgde dinge van die Here ons se God is, is die geopenbaarde dinge vir ons. Deuteronoom 29 vers 29. Maar Satan is daarop uit om die navorsingskragte van die verstand in die verkeerde rigting te stuur. 'n Sekere mate van hoogmoed gaan gepaard met die ondersoek van Bybelse waarhede. En dit maak die mens ongeduldig en hy voel dat hy 'n neerlaag lê as hy nie elke deel van die skrif kan verklaar nie. Dit is te vernederend vir hom om te erken dat hy nie die ingegewe woord kan verstaan nie. Hy is nie bereid om geduldig te wag totdat dit God behaag om die waarhede aan hom te openbaar nie. Sulke mense meen dat hulle verstand het sonder goddelike hulp voldoende is om die skrifte te verstaan en as hulle nie daarin slaag nie verwerp hulle feitelik die gesag daarvan dit is waar dat baie teorieë en leerstellings wat volgens die beskouing van vele op bybelse gronde berus geen bybelse gesag het nie en inderwaarheid teenstrydig met die bybel is hierdie dinge het baie tot twyfeling gebring Hulle berus egter nie op die gesag van God se woord nie, maar as verdraaiings daarvan. As dit moontlik was vir die geskaapte wesens om God en sy werk in volle te begryp, sou daar vir hulle wanneer hulle hierdie stadium bereik, geen verdere waarheid en kennis weer om op te doen nie en geen verdere ontwikkeling van hart en verstand nie. God sou dan nie meer die opperwese wees nie en die mens daar hy die perke van sy ontwikkeling bereik het sou dan geen vordering meer maak nie. Laat ons die Here dank dat dit nie die geval is nie. God is ewig. Dit is in hom wat al die skatte van die wysheid en kennis verborge is. Kolossense 2:3. En deur die ewigheid heen sal die mens naspeur en leer, maar nooit die skatte van sy wysheid sy goedheid en sy krag uitpunt nie. Dit is die doel van God dat die waarhede van sy woord selfs in hierdie lewe steeds meer en meer aan sy volk sal geopenbaar word. Daar is slegs een manier waarop hierdie kennis opgedoen kan word. Ons kan God se woord verstaan alleen deur die verligting van die Gees deur middel waarvan die woord ingegees. So weet ook niemand wat in God is nie behalwe die gees van God maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar want die gees ondersoek alle dinge ook die dieptes van God 1 Korintiërs 2 vers 11 en 10 Die Heiland het die volgende belofte aan sy navolgers gegee maar wanneer hy teruggekom het die gees van waarheid hy sal julle in die hele waarheid lei omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig Johannes 16 vers 13 en 14 God wil hê dat die mens sy verstand moet gebruik en daar is niks wat die verstand so versterk en laat ontwikkel as 'n ondersoek van die Bybel nie Ons moet egter oppas dat ons nie 'n god van die verstand maak nie wat onderhewig is aan die swakhede van die mens As ons wil hê dat die skrifte nie ons verstand moet benewel sodat ons selfs die eenvoudigste waarhede nie sal verstaan nie, moet ons die eenvoud en geloof van 'n kind hê, bereid om te leer en gewillig om die hulp van die Heilige Gees in te roep. 'n Besef van die krag en wysheid van God en van ons onbekwaamheid om sy grootheid te verstaan, behoort ons ootmoedig te maak. En ons behoort sy woord te lees en voor sy aangesig te kom met 'n heilige vrees. Waar ons die Bybel ondersoek, moet ons 'n gesag hoor as ons self erken en hart en verstand moet neerbuig voor die almagtige Ek is. Daar is baie dinge wat oënskynlik duister of moeilik is, maar wat God sal verduidelik aan diegene wat begeerig is om hulle te verstaan. Doch sonder die leiding van die Heilige Gees loop ons gedurig die gevaar om die Skrifte uit verband te ruk en verkeerd te verklaar. Daar is baie gevalle waar die Bybel sonder voordeel gelees word en in sommige gevalle tot groot nadeel. Waar die woord van God sonder eerbied en gebed gelees word, wanneer die gedagtes en die hart nie op god gevestig en in harmonie met sy wil is nie sal die verstand deur twyfeling beneuwel word en by elke ondersoek van die skrifte sal skeptisisme toeneem die vyand beheers die gedagtes en hy gee verkeerde verklaringe aan die hand waar mense nie soek om in woorde en dade in harmonie met god te kom nie al is hulle ook hoe geleer Loop hulle gevaar om die skrifte verkeerd te verstaan. En dit is nie veilig om hulle uitleg daaraan aan te neem nie. Diegene wat die skrifte ondersoek net om foute daarin te ontdek, ly gebrek aan geestelike insig. Met 'n verdraaide insig sal hulle baie redes vind om te twyfel aan dinge wat onder waarheid duidelik en eenvoudig is. Hulle kan dit maar bedek soos hulle wil, maar die ware rede vir twyfel en skeptisisme is in die meeste gevalle 'n liefde vir die sonde. Die onderrig en die beperkings wat God se woord oplê, is onwelkom vir die hoogmoedige hart wat die sonde liefhet. En diegene wat onwillig is om aan die eise van die woord van God te voldoen, is ook altyd gereed om te twyfel aan die gesag daarvan om tot 'n kennis van die waarheid te kom moet daar 'n opregte begeerte wees om die waarheid te ken as ook 'n gewilligheid om dit te gehoorsaam. Almal wat in hierdie gees kom om die Bybel te ondersoek sal oorvloedige bewys vind dat dit God se woord is en hulle sal 'n begrip van die waarheid opdoen wat hulle wys sal maak tot die saligheid. Christus het gesê As iemand gewillig is om sy wil te doen, sal hy omtrent die leer weet. Johannes 7:17. In stede om te redekabel en die dinge wat u nie verstaan nie in twyfel te trek, moet u liewer die lig aanneem wat reeds op die pad skyn en u sal meer lig ontvang. Wees deur die genade van Christus gehoorsaam aan elke plig wat vir u duidelik geword het. En dan sal jy in staat gestel word om die waaraan jy tans twyfel te verstaan en uit te voer. Daar is 'n getuienis wat almal kan aanneem, die geleerdstes sowel as die ongeleerdstes, naamlik die getuienis van die ondervinding. Die Here nooi ons om vir onsself die waarheid van sy woord en van sy beloftes op die proef te stel. Hy gebied ons smak en sien dat die Here goed is. Psalm 34 vers 9. Plek som ons te verlaat op die gesegdes van ander moet ons persoonlike ondervinding op doen. Hy sê: Bid en jy sal ontvang. Johannes 16 vers 24. Hy sal sy beloftes gestaan doen. Helle het nog nooit gefaal nie en sal ook nie. Nou maat ons nader aan die Here Jesus kom. Ons verheug in die volheid van sy liefde sal alle twyfel en duisternis opklaar in die lig van sy aanskyn. Die apostel Paulus sê dat God ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Kolossense 1:13 En elkeen wat oorgegaan het van die dood tot die lewe, het sy siel daarop gesit dat God waar is. Johannes 3 vers 33. Hy kan die volgende getuienis aflê. Ek het behoefte gehad aan hulp en het dit in Jesus gevind. Daar is aan elke behoefte voorsien. My siele honger is versadig en nou is die Bybel vir my 'n openbaring van Jesus Christus. Waarom ek waarom ek aan Jesus glo? Omdat hy vir my 'n goddelike verlosser is. Waarom glo ek in die Bybel? Omdat ek gevind het dat dit die stem van God tot my siel is. Ons kan in onsself die getuienis hê dat die Bybel waar is en dat Christus die seun van God is. Ons weet dat ons nie verdigte fabels navolg nie. Petrus het sy broeders vermaan Om totgeneem in die genade en kennis van ons Here en Verlosser Jesus Christus. Wanneer die volk van God toeneem in genade, sal hulle steeds meer en meer 'n beter begrip van sy woord verkry. Hulle sal nuwe lig en skoonheid in die heilige waarhede daarvan sien. Dit was waar van die kerk in alle eeue en so sal dit wees tot die einde toe. Die pad van die regverdige is soos die môre glans wat al helderder word tot die volle middag toe. Spreuke 4 vers 18. In geloof kan ons hiernamaals tegemoetsien en die belofte van God aanneem dat ons verstand sal ontwikkel. Die menslike vermoëns verenig met die goddelike en dat al die kragte van die siel in regstreekse kontak sal kom met die bron van lig ons mag ons daarin verheug dat alles wat ons in hierdie lewer verbyster het daar verklaar sal word die dinge wat hier moeilik was om te verstaan sal dan opgelos word en waar ons beperkte verstand slegs verwarring en mislukking gesien het sal ons nou die volmaakste skoonheid en harmonie bespeur nou sien ons deur 'n spieel en 'n raaisel maar eendag van aangesig tot aangesig Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle gekennis. 1 Korintiërs 13, 13:12